Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en ek's buite aan die hardloop. Dit is warm en jy sê vir jouself, "Ag, oh, Here, somer is so warm." Maar weet jy wat? Somer is lekker. Al reën dit in die middag, dis lekker hardloop weer, né? Winter is koud. Baie keer dan sê ons nee, ons gaan nie hardloop nie, dis te koud. Maar aan die ander kant, in die winter raak jy nie moeg nie. As dit so koud is, jy kan vir ewig hardloop. Jou bene hou net en hou net oor die koue en alles, né? En in die gees het ons presies dieselfde ding, verskillende seisoene. En maak nie saak wat se seisoen ons in is nie, ons wens eintlik ons was in 'n ander seisoen. Laat my dink aan Psalm 42 vers 2. Soos 'n hert smag na waterstrome, smag my siel na U, o Heer. Ah, om te smag na meer van die Here, meer as wat jy nou het. Dis 'n goeie ding in die woord, want elke seisoen het iets om te vier, iets om te leer en iets om te vier. Kom ons begin by winter. Kom ons begin sommer by die moeilikste ene. So winter is wanneer jy rus, is wanneer goeders wat bome aanval, dis wanneer hulle doodgaan, is in die winter sodat hulle juis kan floreer in die somer mos nou. So in wintermaande as jy voel ek is besig om te suffer, ek is besig om te ly, is die vraag vir jouself, as ek nou smag na waterstrome, na meer van die Here, in die winter wat soek ek? Ek soek die hoekoms daar agter. Dis wanneer ek nie kan perform nie, nie besig is om te bedien en te kere te gaan nie want ek voel te maar, is juis wanneer ek besig is om wortels te groei. Dis dan wanneer ek vra, hoekom glo ek wat ek glo, is in die winter. Dan kom lente. Lente gaan oor nuwe beginne. Hier is ek en jy en ons is opgewonde, dinge is so mooi en die blommetjies en al daai goed. Geestelik is lente tyd vir nuwe beginne. Is wanneer dinge besig is om bietjie beter te gaan. Die geld is bietjie meer as wat dit was in die winter, né? Jy sien sommer hoe the tide is turning mos nou. Dan vra jy vir jouself, okay Here, geestelik, as ek nou smag na waterstrome, na meer van U, in die lente vra ek, wat wil U begin? Wat het in die winter dood gegaan en vir my nuwe geleenthede gegee? Waar is hulle, Here? Dan smag jy daarvoor. Volgende kom somer. Somer is 'n tyd van groei, dis tyd van bou. Dit is wanneer jy bou op wat laas, dinge wat begin het laas of wat ander mense begin het, wanneer jy bou daarop. Dis wanneer die son skyn, dis wanneer die geld vloei, dit is wanneer voorsiening daar is, alles wat jy nodig het, gebeur in die somer. Dis ook dankbaarheidstyd. Dis tyd wanneer jy vir die Here sê dankie en onthou, you enter his presence with thanksgiving in your heart. Dis somer. En dan kom herfs. Herfs is die afgooi. Is wanneer die Here begin dinge toemaak, is wanneer hy deure jy dinge begin verloor en dinge wat oortollig is. Daai blare wat jy verloor, dis nie 'n slegte ding nie. Partykeer wil ons so vashou aan die somergoeders, maar herfs is belangrik wanneer jy die excess verloor. Baie keer in somer bou jy te veel en groei jy te veel blare en dit gaan te wyd en jy sprei jouself te dun en dan kom die Here en hy kap 'n bietjie af en dan bring dit jou weer by die winter. Elke seisoen het 'n plek. Kom ons vier dit en ons soek wat die Here doen in elke seisoen. Nou maar toe, kom ons kom by die huis.